Goeienaand, ek glo dat dit sommer met jou lekker goed gaan en dat jy sommer besonderse Sondag agter die rug het. Nee, ja, ek sê my plekkie nog nie wifi nie, maar sommer so van die data af wat ek uitsaai en lekker om saam met jou vanaand te kuier. Nou, weet die dag hardloop so vinnig. Ek kan nie glo die week het al so vinnig verby gegaan en besef sommer maar net, jy weet as ek en jy weet, uitstel, gaan ons afstel en gaan ons nooit by dit uitkom wat ons moet nie. Vanaand wil ek jou uitnooi om ook sommer by hierdie sessie besluit 'n nuwe lewe te neem rondom, jy weet, wat ek oor gaan gesels is oor vrede, ek moet jy gesels oor geluk in God. En ek en jy die keuse, dit hang van jou en my af. En vanaand wil ek dankie sê, Here, vir die voorreg wat ons het om sommer maar net so in die teenwoordigheid saam te kan kuier. Dankie vir die voorreg, vir die liefde, die genade, die guns en Here, vanaand is dit ook my gebed, Here, dat U sommer vanaand net sal ontvang met elkeen van ons harte en lewens, net al die lof en aanbidding. Ons wil vanaand kom om dankie te sê. Dankie vir U genade, Here. Dankie vir die voorreg om as aanlyn kerk saam U naam groot te maak. Word verheerlik vanaand. En Here, mag ons lofprysings en mag ons aanbidding nie net vanaand nie, maar deur hierdie week, Here, so wees dat U verheerlik sal word. Dankie vir 'n voorreg wat ons het om sommer maar net vir mekaar, Here, te kan bid en vir mekaar in te kan tree, vir mekaar by U voete neer te kan lê. En vanaand bid ek ook so vir hom en haar wat dalk op 'n aand is waar daar besluite moet geneem word en Here, dalk moontlik is hy op sy vanaand bedruk, moedeloos. Dis my gebed, Here, raak hom en haar aan en die begeertes van hulle harte dat dit volbring sal word. Ons wil vanaand kom om te sê daar is niemand soos U nie. Daar is niemand wat opgemeet kan word aan die glorie, aan die liefde nie. Vader, U is heilig en U is waardig. Ons wil sommer so ook hierdie week wat voorlê, maar net by U voete neerlê. Dankie dat U in beheer is van elke saak. Dankie dat U in beheer is van ons lewens. My gebed in Jesus se naam. Amen. En ons elkeen kan by 'n plek kom in ons lewens en getuig van hoe die Here vir ons goed was en hoe ons deur moeilike tye gegaan het, hoe die Here elkeen van ons gedra het en hoeveel keer ons bekommerd was oor dinge wat net in plek val en God vir ons deurgekom het. Ek dink elkeen van ons het vanaand tog wat ek vanoggend ook gesê het, daai dankbare hart om te kan sê dankie Here vir dit wat U vir ons doen. Ons kan God eer vir hierdie lewens wat ons het, vir die Heilige Gees, vir Jesus. Jy weet, vir vriende, dat ons 'n dak oor ons kop het, dat ons al hierdie, jy weet, dat ons baie keer sommer net so mis vanaand kan kom om dankie weer eens te sê. Vir my altyd lekker om saam met te kuier en ek wil jou ook uitnooi terwyl jy ook so vanaand saam kuier dat jy hierdie aanlyn kerk en sy mense ook so opdra aan die Here. Ons mekaar by die Here se voete neerlê. Ek glo dat hierdie is vir jou ook jy weet, voedsel. Dit is vir jou geestelike inspirasie. Mag dit vanaand ook weer eens so sessie wees wat jy ook net geïnspireer word deur die Heilige Gees. Ons kyk verby mekaar en ek het jy weet, ek luister baie keer na mense op TikTok en ek hoor wat mense baie keer sê en dan wonder jy, ek dink nie mense besef, jy weet, dat ons hierdie platforms, jy weet, kan gebruik tot eer en verheerliking van die Here. En dis vir wat ek het gebruik. Doen dit nie vir eie gewin nie. Ek doen dit,
juis vir die liefde vir die Heilige Gees en vir God en vir sy seun en vir siele op die markplek. En ek wil jou uitnooi terwyl jy saam kyk, wil jy nie graag hierdie uitsending sommer maar net share na ander mense se blaaie toe nie. Kom ons share dit, kom ons sterk iemand. Het is altyd lekker om te sien wat die Here doen in mense se lewens en wat is my lekker ook om te kan hoor wat gebeur het in iemand se lewe waar jy vir hom gebid het en waar jy hulle by die Here se voete neergelê het. En vanaand doen dit my altyd goed om te sien wat God doen in mense se lewens. Ons aanbid 'n lewende God. Hy is 'n waarmaker van sy woord. Julle sal sien op my TikTok account sit hulle my nommer daarop en ook op Facebook. Ons sit op WhatsApp het ons groepe. So ek het so 3 groepe waar daar so op hierdie stadium ek so 2800 mense op is wat elke dag dan in die aande ons boodskapies in PDF formaat kry. Dan het ons Telegram, ons het TikTok, ons het YouTube, ons het Instagram. En ek probeer soveel as moontlik maar die goeders daar oral plaas. Mag dit jou inspireer. En as jy nog nie op die groep is en jy wil graag op gaan, stuur my 'n WhatsApp en sê Stef, laai my op die groep en ek kan so dan elke dag dit sommer ontvang. Dankie vir jou wat vir die aanlyn kerk op bid en dit ondersteun. Julle is kosbaar. Nou, ek kyk in mense se lewens en die gesels met mense. En jy weet mense kom op jou pad en dan luister jy hulle uit en dan kom jy agter hoe mense hulle geluk soek in goed, in spul. Hulle soek hulle geluk in mense. Hulle soek hulle geluk in huise. Hulle soek hulle geluk in baie geld. En jy weet, ek moet vanaand vir jou sê, geluk is iets wat van binne jou uitkom. As jy nie hier binnekant gelukkig is nie, dan weet jy wat, dan kan jy wat hê in die lewe. Jy weet, jy sal nooit werklik gelukkig wees nie. Daar's 'n storie wat vertel word van 'n skatryk man en sy seun wat op 'n plaas vir mense gaan kuier het. En hierdie skatryk pa en seun sien hoe gelukkig hierdie mense is wat in eenvoud op die plaas lewe. En hulle vra toe, wat is die geheim van hierdie gelukkig wees? En hierdie pa op die plaas antwoord, julle het elektrisiteit, ons het die maan en die sterre, julle koop dierkos vol gifstowwe, en ons plant som ons eie groente en vrugte, wat ons hier van die plaas af eet. Julle het hoë heininge om julle huise, en ons het vriende. En julle het baie boeke, maar ons het nie baie boeke nie, ons is baie eenvoudig, ons het maar net die Bybel, sê die plaasboer. En die man kyk toe so vir sy seun, en hy sê toe vir sy seun, want dan sien jy nou, eintlik hoe arm is ons. Sien jy eintlik hoe arm is ons dink ons het alles, maar eintlik het ons so groot tekort. Jy sien, ons sien daagliks soveel voorbeelde soos kan ek maar sê, daai wit tand glimlag van die koerantverkoper daar op die hoek, of die skoonmaker wat so singend besig is in die oggend om die huis, jy weet, skoon te maak. Ek dink ons kan iets by baie mense leer. Althans, ek praat van myself, ek is geneig om na mense te kyk en myself oop te stel om te sê, Here, wys my, wat wil jy my wys deur mense?
Mense is baie interessant. En geluk lê binne in onsself en by God. In 'n nuwe week wat voor lê en met uitdagings wat ek en jy op my elke dag in ons lewens het, wil ek vanaand vir jou sê, jou geluk lê nie in geld en in goed of in omstandighede nie. Ek kan vir jou vanaand werklik waar sê, vat 'n tip van my af. Jy weet, die Bybel, die woord van God, is 'n handboek vir jou geluk. Ons het 'n praktiese handleiding waarin ware geluk lê vir jou en vir my. Hoekom wil jy dan nog, en dit is altyd lekker om boeke te lees en jy weet kennis op te doen. Maar hoekom uitwis op die woord van God? Ek wil vanaand vir jou sê, daar's 'n waarborg wat ek vir baie jong mense altyd sê. Jou waarborg lê nie in 'n matrieksertifikaat nie, jou waarborg lê nie in 'n graad nie, jou waarborg lê om die ewige lewe te beerwe. Ja, hierdie is alles goed en wel en dit is nodig om, jy weet, op te gaan in die lewe. Maar wat help dat jy baat met al hierdie? En die dag as daai klop aan jou en my lewensdeur kom, mis ons dit. Want ons het geluk gesoek, vrede gesoek in dingetjies. En ons lees tog dat God sy seun gestuur het om vir my en jou te kom sterf, sodat ek en jy in 2025 vry en gelukkig kan wees. Jy sien, hierdie waarheid is dieselfde vir alle mense. Nie net vir 'n sekere groep nie. Ongeag hoe oud jy is, ongeag waar jy bly. Gewoontes, gebruike, idees verander met tyd. En hoor my hart vanaand. Maar die beloftes van God bly altyd staan. Wanneer ek en jy op 'n plek kan kom en jouself oorgee en besef dat dit wat jy probeer doen nie altyd sal werk nie, en jy dit in God se hande sal sit, sal jy besef wat ware geluk is. Jy sal verstaan dat jy altyd gedink het dat jy dit dalk beleef het, maar eintlik, my boetas is daar, was dit maar net tydelik gewees. Ek wil vanaand vir jou sê, jy sal met sekerheid weet, en hoor my, jy sal met sekerheid weet as jy by God gaan vra vir geluk. Jy sal dit by hom vind en binne in jouself sal hierdie vrede en hierdie geluk nooit ophou nie. Jy kan geluk op baie plekke soek, maar ware geluk kry jy net by God. En as jy Paul hoor vanaand dat ek vir jou sê, met daai leegheid in jou binneste sit, moet jy weet dat jy op 'n verkeerde plek in jou lewe na geluk soek. Jy soek dit op verkeerde plekke. Dit is ongelukkig die hartseer. Daar is net een wat ek vanaand vir jou kan sê, wat daai ware leemte, daai verlange verstaan en dit in jou wil volmaak.
God wil vanaand vir jou sê wat luister, met 'n begin van 'n nuwe week, met 'n begin van 'n week waar jy dalk moet groot besluite neem, of jy sit dalk nou op 'n plek in jou lewe waar daar besluite moet geneem word. God wil hê jy moet gelukkig wees. Maar dat ek en jy ons afhanklikheid in hom moet plaas. Ek wil vir jou sê, dit sal vir jou maklik wees om jou daai ware geluk, daai ware vrede in die Here te vind. Iewers langs die pad gaan iemand jou teleurstel. Kom ons sê sommer ek sal jou teleurstel. Maar God sal nooit teleurstel nie. Jy sê dalk as 'n man met 'n wroging in jou hart oor dalk 'n verslawing. Jy sit dalk op 'n plek van teleurstelling. Jy sit dalk op 'n plek van jy het seer gekry. Jy sit dalk vanaand op 'n plek waar jy moed verloor het. En op hierdie Sondag is jy moedeloos. Ek wil vir jou sê, dit sal vir jou maklik wees om jou geluk en jou vrede weer by hom te vind. Want hy sal nie teleurstel nie. Die wonderlik is, as jy my soek, gaan ek soms kan op tyd wees, of ek kan optel. Partykeer gaan ek dalk 'n oproep mis. Ek kan nie oralste wees nie, en jy kan ook nie. Maar God is orals. En weet jy wat mooi is dat God alles sien en van alles kennis dra. Hy hoor vanaand jou noodkreet. Hy weet vanaand van jou nood. Hy ken jou hart. Jy weet dat al jou gebede gehoor gaan word. En dat jy wel die antwoord sal kry. Al is dit dalk nie die antwoord wat jy en ek altyd graag wil hê nie. Maar daarin sal jy gelukkig wees. Jy weet wat wonderlik is, wat God is, luister met deernis na elkeen van ons se aanroep. En dis baie keer vir ons moeilik om te verstaan, want ons wil God mos in boksie sit, sodat hy in my bekende wêreld kan inpas. En ons ervarings is egter heeltemal te beperk om God te begryp. Ja, hy is soewerein. Weet jy wat? God se liefde, kan ek sê, omsluit tot jou seerkry. God se liefde omsluit tot daai tekortkominge. Ek praat van om in God jou geluk, om in God jou vrede te kan vind. Natuurlik sê ons God is liefde, en ons weet God is liefde. Iemand sê my klank is sag. Dalk sit ek wat bietjie sag praat, omdat jy weet my kamer wat ek in sit dalk 'n bietjie hol klink vanaand. Maar dit gee egter nie 'n waarborg. As God sê hy is God van liefde en ons dit proklameer, dit gee egter nie 'n waarborg
dat daar nie seer kry gaan wees nie, dat daar nie swaar kry gaan wees in ons land of in ons lewens nie. Jy sien, dis mos jy sy liefde wat vir ons elkeen daai redding en daai ewige vrede teweegbring. En dit beteken ook nie, en ek wil jy moet hoor wat ek nou vir julle sê, dit beteken ook nie dat die lewe altyd net mooi en net gelukkig sal wees nie. Ons soek dit natuurlik. Ons het daai diepe smagting en daai diepe hongerte daarna. Of dat daar geen swaar kry of hartseer of siekte sal wees nie. Maar vir God beteken liefde heeltemal iets anders. En ek wil jy moet hoor wat ek vir jou sê, want sy heiligheid en sy regverdigheid vir jou en my vereis dat sonde gestraf moet word. En sy liefde het Jesus as uitweg gegee sodat jy weet ons vry van skuld kan wees. Halleluja, dis nie mooi, dis die genade. En dis onmoontlik om die liefde van God te beskryf of te verstaan as jy dit nie kan ervaar en self kan beleef nie. Jy moet op 'n plek kom om dit te beleef. Jy moet dit ervaar. En niks hiervan. En hoor vanaand wat ek vir jou sê, niks hiervan kan jy met jou verstand begryp nie. Julle weet voor jou en my en ons het almal maar ons uitdagings. Ons het almal maar ons paadjies en ons het elkeen 'n storie. Maar ons moet 'n slag tot stilstand kom en dalk is dit op hierdie pragtige aand dalk die beste plek om te kan wees, is om nou tot stilstand te kan kom en te besef dat geluk nie gevind kan word wanneer jy in beheer van alles wil wees. Jy kan die hemelse liefde slegs jou eie maak. Deel word van dit. Deur in Jesus te glo en jou hele lewe dan so aan hom oor te kan gee. Pas op vir dit wat jou en my geluk wegneem. Want jy sal moet weet of jy moet besef en dan dat die duiwel Lucifer sal doen alles in sy vermoë om jou te wil roof van jou vrede, roof van jou blydskap, roof van jou geluk. Want hy wil kom en hy is 'n dief. Hy's een wat roof en slag en verwoes. En hy's uit om vanaand ook van jou te kom vat. Van jou te kom roof. En hy kry dit reg wanneer jy, kan ek die woord gebruik, verknog geraak aan hierdie wêreldse goed soos die plesier van hierdie wêreld, die geld en die roem en die skoonheid. Ek wil vir jou sê, as jy probeer om jou geluk en materiële dinge om jou te vind, gaan jy baie teleurgestel word. Ek wil vir jou sê, jou emosies gaan dan met jou wipplank begin ry. Want jy weet dan nie wat om te doen nie. Jy het nie die krag om jouself heeltyd, en hoor wat ek vanaand vir jou sê, jy het nie die krag om jouself heeltyd gelukkig te probeer maak nie, en ook nie hierdie aardse dinge nie. En ons is heeltyd in hierdie ratreis.
En dit alles om jou en my gaan eens op 'n dag vergaan. En dan verloor jy al jou geluk, sodra jy net nie meer hierdie dinge meer het nie. Die Here beloof in sy woord, hy beloof in sy woord, dat hy jou en my nooit ooit alleen sal laat nie. Maar jy kan ons deel doen deur daagliks die Bybel te lees. Dikwels met Jesus te praat. Altyd op hom te vertrou, lewenslang gehoorsaam te wees aan hom. Elke dag lief te wees vir mense om jou. En dan iets wat ek vir my baie sê, om by 'n plek te kan kom en voortdurend te leer om weg te kyk van jouself. Weg te kyk van jouself. As jy 'n ander persoon gelukkig maak, is twee mense gelukkig. Jy en die ander een. So ek wil jou uitnooi om in hierdie week, hierdie kring van goed voel emosies, soos 'n waterdruppel wat in 'n poel val, uit te beeld en uit te leef. Boetas, so jy hoef net te wonder wat dit is om wat 'n gelukkige lewe is. Jy hoef nie te wonder wat dit is nie. Want dit is geen geheim nie. Jy sien, as jy en ek net by daai plek kan kom om die Here lief te hê en sy wil te doen. Ja. Sal jy en ek ons vreugde in hom vind. Dan sal jy gelukkig wees. Dan sal jy, kan ek die woord gebruik, hemelse vrede beleef in jou lewe. Ons raak baie keer moeg langs die pad. En ons verloor, we lost our interest in life. And we don't realize the perspective, the vision, the will of God. And we need to realize actually that there's a purpose for each and every one of us. Don't miss out on God's word, God's will. Kom ek en jy rig ons weer om vanaand vir mekaar te sê, ek gaan op die beloftes van God staan in geluk en in vrede. Here, hier is vanaand soveel lieflike mooi mense wat saam kuier. Bykans is ons oor die 3.500 op die 2 platforms. En terwyl jy saam kuier is ek werklik waar vanaand nederig dankbaar vir die geleentheid dat
ek met jou kon gesels. Met jou gesels oor geluk en vrede in Christus Jesus. Want ons soek dit op soveel plekke. En ons mis dit en ons vind ons. Dan baie keer wanneer ons in die aand in die bed klim, leeg, moedeloos en 'n dorste na meer. En vir jou bid ek nou vir wysheid en insig en vir geluk en vrede. In jou huwelik, in jou verhouding, in jou finansies, in jou menswees, waar jy in hierdie week sal beweeg, goedheid en guns, jou sal volg, al die dae van jou lewe. Vir jou op TikTok en op Facebook en op YouTube, en ook op Telegram en op Instagram, dat hierdie die week vir jou sal wees, waar jy meer en meer op hom sal vertrou, jou hoop op hom sal plaas, dat jy die dinge wat nie bestaan nie sal roep, die beloftes van God joune sal maak. Ek wil dit nie meer mis nie, Here. Ek wil nie meer uitstel nie, Here. Ek wil nie meer dinge najaag wat my vrede van my steel nie. Ek wil, Here, kom vertoef daar by u voete. Ek wil vertoef in u vrede en in u rus. Mag hierdie jou deurbraak week ook wees. Dankie vanaand, Abba Vader, dat ek vanaand sommer maar net vir hom en haar by u voete kon neerlê. Myself insluit. Here, want ons erken, ons soek op soveel plekke baie keer ons vrede en ons geluk. Abba Vader, ons wil dankie sê dat u 'n waarmaker is van die woord. En dat hierdie woord vanaand, ag Here, somme sal groei in harte en in lewens. En dat hy en sy wat nou saam luister, die deurbraak sal ervaar en geniet. In Jesus se naam. Ek bid vir jou vir gesondheid. Ek bid vir jou werk en ek bid vir jou hande en jou voetstappe. As jy sit, as jy staan, as jy lê, hy ken jou en my denke. Dankie vanaand, dat ons vanaand, Here, hierdie beloftes ons beloftes kan maak. En dat ons vanaand, Here, in ons fondasie reg wegspring. In Jesus se naam. Amen. Nou vanaand wil ek vir jou sê, moenie uitmis vir dit wat God vir jou in store het nie. Jy is een besonderse vrou. Jy is een besonderse man. My nommer verskyn op die 2 platforms. As jy nog nie op die groepies is nie, op WhatsApp, stuur 'n boodskap en ons laai jou in hierdie boodskap van vanaand. Gaan ek nou hierna op daai groepe plaas, sodat jy dit kan vat en vir iemand stuur, iemand bemoedig, of in die aand in die bed lê, jy dit kan lees, en jou kan stig. Ek sal graag tog van jou iewerste langs die pad wil hoor, wat beteken daai PDF preekie vir jou? En
ja, ek moet vir jou sê, jy sal my nou nie glo nie. Hoeveel keer ek my eie preek en dan sit en luister. En sê die ou praat nogal sens so nou en dan. Hy maak sens, hy praat sens. Hierdie pastoor het my hart geroer. Ek luister na myself. Ek vat dit wat ek self in stap en selfs in val. En dan skryf ek. En mag dit jou ook dan inspireer. Jy is besonder mooi aan mekaar geweef. Jy is baie kosbaar. Vir jou wat ingeskakel het, dit was lekker geweest om saam met te kuier en onthou môre aand 8:00. Ek noem dit sommer maar net Woensdag, Donderdag die 29ste. Dis Hemelvaart. So ek hou 10:00 aanlyn, oggend die 29ste aanlyn diens, live en dan Donderdag aand gaan ons ook so, jy weet, vir mekaar bid, soos ouer gewoond op Donderdag aande. Jy kan dan enige tyd die boodskap gaan kyk. Dit is my lekker gewees om vanaand saam met jou te kuier en vir jou wat hierdie aanlyn dienste, jy weet, share en mense tag, God bless. Mag jy 'n rustige nagrus hê. Kyk uit om hierdie week saam met jou te kuier om die woord, goedheid en guns en ek sien jou as die Here vertoef môre aand. God bless.